Vandag wil die woord van die Here jou laat onthou, God was nog altyd in jou verlede, hy is in jou hede en hy sal in jou toekoms ook daar wees. Ons lees uit Jesaja 51 van vers 1 af. Luister na my, julle wat geregtigheid nastreef, julle wat die Here soek. Kyk na die rots waaruit julle gekap is, na die steengroef waaruit julle gegrawe is. Kyk na Abraham, julle vader, en na Sara, wat julle met pyn in die wêreld gebring het. Ja, as een persoon het ek hom geroep, maar ek het hom geseën en hom talryk gemaak. Ja, die Here het Sion getroos. Hy het al haar pynhope getroos. Hy het haar woestyn soos Eden gemaak, haar Araba soos die tuin van die Here. Vreugde en blydskap word in haar gevind, dankliedere en die klank van begeleiding. Luister mooi na my, my volk, my nasie, hoor my aan, want onderrig sal van my uitgaan en my beslissing sal 'n lig vir die volk wees. Binnekort bring ek my geregtigheid nader. My verlossing is op pad. My arm sal reg verskaf aan die volke. Op my wag die eilande, op my arm is hulle hoop gevestig. Kyk op na die hemel, bekyk die aarde daaronder, want die hemel, soos rook sal dit uitmekaar dryf en die aarde, soos 'n kleed sal dit versluit. Wie daarop woon, soos muggies sal hulle sterf. My verlossing duur vir altyd en my geregtigheid sal nie verbreek word nie. Tot sover. Jesaja 51 gaan oor die dinge wat God gedoen het, doen en nog verder sal doen. Om gereed te wees vir die toekoms, om hoop te hê vir die toekoms, moet jy die verlede onthou. Jy moet onthou dat God daar was, voordat jy sal besef dat God nou hier is en voordat jy sal hoop hê vir die toekoms, omdat God ook daar sal wees. Daarom word ons opgeroep om te onthou. Kyk na of onthou in vers 1, kyk na of onthou in vers 2. Kyk na die rots waaruit jy gekap is, na die steengroef waaruit jy gegrawe is. Kyk na Abraham, julle vader, en na Sara, wat julle met pyn in die wêreld gebring het. Ja, as een persoon het ek hom geroep, maar ek het hom geseën en hom talryk gemaak. Kyk na die rots waaruit julle gekap is. Onthou jou oorsprong. Julle is verwek uit 'n kinderlose egpaar, Abraham en Sara. Soos wat hulle onwaarskynlike oorsprong uit 'n kinderlose egpaar te danke was aan die Here wat die onmoontlike gedoen het, sal hulle redding en herstel ook aan God alleen te danke wees. Hier leer ons weer dat God se werkswyse die onmoontlike is. Net mooi niks is vir hom onmoontlik nie. Israel word herinner aan hulle oorsprong, die rots waaruit hulle gekap is, die steengroef waaruit hulle gegrawe is, uit die onmoontlike uit. Hulle word herinner aan Abraham en Sara, uit wie hulle voortgekom het. Abraham en Sara is geroep met die belofte van 'n groot nageslag, hoewel hulle kinderloos was. Die Here het vir hulle 'n nageslag gegee. Israel se bestaan is te danke aan God en nie te danke aan Abraham en Sara nie. Op die oomblik gaan dit nie goed met Israel nie. Van vers 3 af. Ja, die Here het Sion getroos. Hy het haar woestyn soos Eden gemaak, haar Araba soos die tuin van die Here. Vreugde en blydskap word in haar gevind, dankliedere en die klank van begeleiding. Luister mooi na my, my volk, my nasie, hoor my aan, want onderrig sal van my uitgaan en my beslissing sal 'n lig vir die volke wees. Die verskriklike toestand van Israel word deur drie beelde weergegee. Die land is soos puinhope, woestyngedeeltes en 'n Araba of bar wêreld. Die volk sien hulle eie situasie as leweloos, droog, vernietigend en onvrugbaar. As hulle na hulle eie omstandighede kyk, is dit onmoontlik dat daar enige iets positief daaruit kan voortkom. Maar vir God is alles moontlik. Die God van die onmoontlike gaan die pynhope verander in hoop, en die woestyn en barre dele en omstandighede sal weer word soos die tuin van Eden, waar vreugde en geluk volop sal wees. Dit wat verlore was, sal gevind word. Kyk terug, sê God. God het tog altyd sy beloftes gehou. Hy hou dit steeds en sal dit ook in die toekoms hou. Waar God is, is daar hoop. En God is altyd en oral. God bring altyd uitkoms en hoop. God was, is en sal wees. Hy is altyd getrou en daarom kan ons hom vertrou om die onmoontlike te doen. Kyk na die rots waaruit jy gekap is, na die steengroef waaruit jy gegrawe is. God kan uit die rots en uit die steengroef lewe laat voortspruit. Een van die wonderlike definisies van 'n Christen is dat dit iemand is wat glo en hoop in die God van die onmoontlike. God se oproep om te onthou kom in Israel se donkerste uur. Die boek Jesaja getuig van hoe Israel deurgangs vir God vergeet het. Ja, hulle het vir God vergeet. Hulle het hulle vertroue in heidenasies en hulle politieke stelsels gestel, eerder as om te doen wat reg is en God te vertrou. Hulle het nie voorspoed in getrouheid aan God se wil gesoek nie, maar kort paaie gevat. Hulle het begin lewe asof hulle self God is. Hulle het nie meer God se wil gedoen nie. Hulle het vir God vergeet. As gevolg van hulle sonde en vergeetachtigheid verloor die volk hulle stad Jerusalem, die plek waar hulle God kon ontmoet. Jesaja gaan oor hierdie verlies as gevolg van die volk wat vergeet het wie God is en daarom alles verloor. Die volk gaan in ballingskap. Gesinne word uitmekaar geskeur. Sommiges bly in Israel, ander word ontvoer na 'n vreemde land toe. Daar was letterlik familielede wat mekaar nooit weer gesien het nie. Die verlies het intense hartseer tot gevolg. Wanneer ons Israel in Jesaja 51 ontmoet, het van die ballinge, die mense wat ontvoer is, teruggekeer na Jerusalem. Maar van die hoop en die pogings om die stad te herbou, het nog niks gekom nie. Ons het dus 'n volk wat vasgevang is in verlies en hartseer. Niks is soos dit was nie. Verlies, swaar kry en hartseer sit 'n donker bril op ons geloofsoë. Jy kan later net die slegte onthou en die ergste verwag. Jou swartgallige gemoedstoestand veroorsaak hooploosheid. Binne hierdie konteks maak die Here 'n nuwe begin met die volk. In ons teks leer hy hulle om te onthou. Hulle word spesifiek uitgedaag om God se werk in hulle verlede te onthou. God het hulle geskep. Hulle word geleer dat God hulle uit 'n situasie van hooploosheid geskep het. Abraham en Sara was te oud om 'n nageslag te verwek. God het teen alle verwagting in vir hulle toekoms 'n nageslag gegee. Hierdie selfde God beloof nou weer 'n toekoms. Dit is die eerste slaggat waarvan die teks ons wil red, om vasgeknoop te wees oor die verlede. Ons kan so vasgevang wees in die haglike omstandighede in ons land en oor alles wat uitmekaar val, dat ons God en God se toekoms nie meer raak sien nie. Jou krisisse kan so groot word dat jy van God se leiding in jou verlede vergeet. Jy is so gefokus op jou vrese dat jy vir God vergeet. God was nie net in die verlede nie, God is ook in ons hede en ja, God is ook in ons toekoms. Daarom onthou, God skep 'n toekoms. Jesaja 51 beloof 'n nuwe toekoms vir Israel. Belangrik om raak te sien is dat God hierdie toekoms skep. Destyds het God 'n nageslag vir Abraham gegee. Nou gaan die Here weer alles nuut maak. Ja, die Here het Sion getroos. Hy het al haar pynhope getroos. Hy het haar woestyn soos Eden gemaak, haar Araba soos die tuin van die Here. Vreugde en blydskap word in haar gevind, dankliedere en die klank van begeleiding. God gaan hom oor Israel en die pynhope van Jerusalem ontferm. Die woestyn en die barre dele, die Araba van die land, herskep in die tuin van Eden. Hartseer vervang met vreugde, blydskap, danksegging en sang. Die volk het dalk vir God vergeet, maar God vergeet hulle nooit nie. Daarom maak hy 'n nuwe begin. Hoor jy? Jy het dalk vir God vergeet, maar God vergeet jou nooit nie. Daarom maak hy 'n nuwe begin met jou ook. God was, is en sal wees. Die versoeking vir ons as gelowiges is om hierdie nuwe begin aan ons menslike inisiatiewe toe te dig. Dan sê ons, as ons getrou is aan die Here, dan sal die Here dit of dat doen. Of ons sê, as ons net kan onthou hoe die Here in ons verlede teenwoordig was, sal ons 'n toekoms hê. In ons teks is die Here die handelende agent. Die Here is die onderwerp van die werkwoord. Die Here handel, Israel ontvang net. Die mens keer altyd die orde om. Dit maak ons die onderwerp van die werkwoorde. As ons, dan sal God. Nee, God was, is en sal wees. God kies jou en God sal weer vir jou 'n toekoms bou. Die mens is swartgallig en beskou die ellende waarin ons soms vasgevang is as onoplosbaar. Ons moet dit of dat. Maar aangesien ons nie kan nie, is daar nooit uitkoms nie. Die groter gevaar is dat dit ons blind maak vir die werk van die Here en die nuwe toekoms wat God skep. Ons fokus soms so op wat mense doen of nie doen nie, dat ons die nuwe begin wat God maak nie raak sien nie. God bly in ons lewens betrokke, al vergeet jy hom somtyds. God was, is en sal wees. God hou jou in sy hand, ondanks jou sonde, jou verliese en jou uitsigloosheid waarin jy vasgevang is. Luister mooi, God bly in jou lewe betrokke, al vergeet jy hom somtyds. God hou jou in sy hand, ondanks jou sonde, jou verliese, jou uitsigloosheid waarin jy soms vasgevang is. Jesaja 51 daag ons uit om in alle omstandighede met God rekening te hou, om God te bly verwag. Ons dink dikwels dat ons self 'n nuwe toekoms moet skep. Ons kan meen ons pogings is nodig om iets aan die gang te kry wat Christelikheid betref. Ons taak is egter net om God raak te sien en God te volg. Onthou, God werk, God was, is en sal wees. Die nuwe begin wat die Here bring, herstel Israel en Jerusalem. Die doel van God se werke is egter nie bloot die herstel van Jerusalem of Israel nie. Hierdie nuwe hoop bring dat Israel herstel word om 'n bruikbare instrument vir God te wees. God sê dit self in vers 4 en 5. Luister mooi na my, my volk, my nasie, hoor my aan. Want onderrig sal van my uitgaan en my beslissing sal 'n lig vir die volke wees. Binnekort bring ek my geregtigheid nader. My verlossing is op pad. My arm sal reg verskaf aan die volke. Op my wag die eilande, op my arm is hulle hoop gefestig. Want onderrig sal van my uitgaan en my beslissing sal 'n lig vir die volke wees. My verlossing is op pad, my arms sal reg verskaf aan die volke. Op my wag die eilande, op my arm is hulle hoop gefestig. Die nuwe toekoms beteken nie 'n bevoorregte toekoms vir Israel ten koste ter uitsluiting van ander nie. Die feit dat Israel uit die nasies gekies is, beteken nie dat hulle is soos 'n opgaardam wat al die genade ontvang en vir hulle self kan hou nie. Israel is gekies om draers te wees van God se seën. God het by ons uitgekom sodat ons by ander kan uitkom. Ook vir ons geld dieselfde beginsel. God seën ons sodat ons tot 'n seën kan wees vir ander. Ons kan soms dink dat God se genade ons in die middelpunt plaas. Dan sien ons vir God as die een wat ons kom gelukkig hou. Dan draai die wêreld om ons. Dis nie waar nie. God maak ons vry sodat ons God se instrumente kan wees na ander toe. Onthou, God gebruik ons. As dit swaar gaan, onthou God is in beheer. Jy bly in sy hand. Maar God wil jou gebruik om sy nuwe toekoms ook vir ander te laat deurbreek. Jesaja 51 van vers 6 af. Kyk op na die hemel, bekyk die aarde daaronder. Want die hemel, soos rook sal dit uitmekaar dryf, en die aarde, soos 'n kleed sal dit versluit. Wie daarop woon, soos muggies sal hulle sterf. My verlossing duur vir altyd, en my geregtigheid sal nie verbreek word nie. Daarom moet jy onthou dat God in alle omstandighede by jou is. My verlossing duur vir altyd en my geregtigheid sal nie verbreek word nie. Onthou, God was, is en sal vir altyd wees. En jy sal altyd in sy hand wees. Amen. Here, dankie vir die ongelooflike voorreg om te kan weet dat U nog altyd by ons was, dat U in ons lewens nou betrokke is, al voel dit vir ons partykeer nie so nie. Al is ons omstandighede vir ons baie bitter, al moet ons 'n lydensbeker drink, maar U is by ons. En ja, Here, dankie ook vir die wete dat U ook in ons toekoms sal wees. Ook in ons kinders se lewens sal wees, ook in ons kleinkinders se lewens sal wees. U was, is en sal altyd wees. Dankie, Here. Dat U ons lewenspad saam met ons stap, dat U vir ons verlossing kom gee het in Jesus Christus, die ewige lewe, dat ons kan weet ons is vrygekoop. Here, help ons dan, dat ons as U instrumente in hierdie wêreld sal werk, dat ons ook die seën wat ons van U ontvang, sal uitdeel aan almal rondom ons. Amen. Die genade van die Here Jesus Christus en die liefde van God ons Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees sal by elkeen van julle wees en bly. Amen. Die weelde van die Heer, geklee in majesteit, die hele aarde juig, die hele aarde juig. Hy klee homself met lig en duisternis moet vlug. Begin en die einde, begin en die einde. Hoe groot is ons God? Ons sing, hoe groot is ons God? Almal sal sien hoe groot is ons God. Eeuwe kom en gaan, en tyd is in sy hand. Begin en die einde, begin en die einde. Die Godheid drie in een. Oh, Vader, Gees en Seun, die leeu en die lam, die leeu en die lam. Hoe groot is ons God? Ons sing, hoe groot is ons God? Almal sal sien hoe groot is ons God. Oh, naam bo elke naam, waardig is die Lam. My hart sal sing, hoe groot is ons God. Oh, naam bo elke naam, waardig is die Lam. My hart sal sing, hoe groot is ons God. Hoe groot is ons God? Ons sing,